Asai, welkom terug by ons Beter Einders podcast. Ons gaan probeer om dit baie kort te hou. My naam is Johan en Skalk is die ander ou. En ons praat oor die Zuma unres. En voordat ek aangaan, wil ek net sê dankie aan ons borger, Take a Lot en Loot. Ons waardeer julle ondersteuning in hierdie tyd. En dan moet ons net gou-gou 'n paar vragies antwoord, want ek sien dis die cool ding om te doen as jy 'n organisasie is, dan moet jy wat is die woord? Media verklaring uitreik. So hierdie is nou seker maar ons media verklaring. So eerste vraagie op die media verklaring, Peter Einders, is jy te woke om die huidige looting te condemn? Nee. Dit is 'n goeie antwoord. Ons is nie te woke om dit te condemn nie. Ons condemn dit en ook 10,000 ander goed, dolfyne, kindermishandeling, vrouens, diere, wel duisende goed wat ons condemn. Ek dink die myn ding is, hierdie is simpel, enige normale mense sal dit condemn. Die vraag is, so what? So ons condemn self te wokeness. So ja, sure, as jy wil, ons moet condemn. Maar so what? Ek dink dis hoekom ons hieroor wil praat. Dis nie net om dit te condemn nie. Ja, so ander woorde, wat, dit is een ding om net te praat en media verklaring uit te reik wanneer die vlamme in die lig is, maar wat doen jy voor die vlamme en wat doen jy na die vlamme? So, miskien moet ons gou 'n bietjie daar uitkom. Ons dink wat ons kan doen nadat die vlamme bedaar word en ons dink dat die vlamme gaan geblus word oor 'n paar dae van nou af. En dan is dit maar net 'n kwessie van tyd tot die volgende vlammetjie begin. So, hoe bedaar? Ja, there we go. So die vraag is, wat doen ons in die tussentyd om seker te maak dat dit nie so vlambaar is nie? Ja, ons moet net nie op as stupid wees. Ons alself is nou dalk 'n hashtag wat baie mense aanneem en Beter Einders sê natuurlik ons sal saam, ons moet saam. Maar vir my, ons om daai tipiese goed te verval waar wit mense nou op Facebook sê, ja, barbare, ek het geweet ons moenie ja stem in die 90s nie. Sien julle, dis 'n failed state. Ek dink daai is om petrol op die vuur te gooi. So as jou reaksie verdere verdeeldheid bring tussen 'n ons en 'n hulle en dit maak swart mense op Zulu sleg as 'n groep, dan is jy deel van die vuur. Dan moet jy nie hoogheilig wees nie. So ons het 'n aktiewe werk as Afrikaners veral om vrede en verdraagsaamheid te saai die hele tyd al gebeur wat. Ja, en dan die strategie van hashtag ons sal self, met respek gesê, ek is nie baie oortuig dat dit gaan werk nie. So as jy nou self sê dat jy gaan jou mini staat bou binne in hierdie mislukte staat, ek dink jy gaan jou middel hoog genoeg kan bou. Jy kan 'n fancy Afrikaanse skool bou, 'n fancy Afrikaanse universiteit en 'n groot supermark en jy kan daarso die oran gebruik as jou primêre geldeenheid, maar die feit van die saak is dat in 'n land met hierdie ongelykheid gaan daai bietjie staat wat jy daar bou in daai hoekie gaan onveilig wees. Jy gaan nie daai mure hoog genoeg kry nie. You can run but you can't hide. Exactly. So die oplossing is 'n moeiliker oplossing, maar dit is makliker as ouens soos ek en jy en ander wit ouetjies wat soos ons praat by mekaar kom en ons gooi al ons geld by mekaar en ons hoek, jy weet, ons sonder onsself af en ons kyk of ons onsself kan beveilig. Dit is makliker. Maar ek dink nie noodwendig is die beste opsie nie. Ek weet dis die beste einde nie. Hoe like jy daai stukkie subliminal messaging? En ek wat ons moet doen is ons moet die lang harde game speel en dit is om saam te werk en om hierdie ongelykheid aan te spreek. Ja, ek dink massive, it goes without saying, so ek voel amper skaam om dit te sê. En dit is al awesome wat ons hierdie goed condemn. Armoede en ongelykheid is deel van die vrugbare grond wat maak dat hierdie tipe goeders groei, hierdie onkruid opkom. Maar dis nie 'n verskoning om goed af te brand en te steel nie. So ek dink nie ons hoef dit vir mekaar, dit ons weet, dis nie 'n verskoning om so 'n hooligan op te tree nie. Maar dit is nog steeds die petrol op die vuur is 'n gebrek aan social cohesion, 'n gebrek aan gelykheid. As iemand voel hy het niks om te verloor nie, dan gaan hy so optree. So ons moet seker maak dat die average Suid-Afrikaner het ietsie van 'n mooi lewe wat hulle begin bou. Hulle het ergens hoop vir hulle toekoms, hulle het hoop ten minste vir hulle kinders. En in daai hoop gaan jy jouself beter gedra. So nou gewone dudes soos ek en jy moet vandag hier sit en dink, hoe kan ons daai normaliteit, daai hoop in ons land uitleef, voor en na die vlamme?
Ja, ek denk die ander dingetjie, wat ons ook maar net vir mekaar moet sê, is dat, alhoewel dit nou miskien so een faksie geveg is tussen Zuma en Ramaphosa, of tussen verskillende faksies binnen die ANC, ergens langs die pad, as mense die huiswerk gaan doen, en vrou, hoe kom het hierdie gebeur, dan gaan wit mense opkom en die A-woord gaan gebruik word, die wat apartheid gaan genoem word. So, ons is nie noodwendig net toeskouers in die hele geveg nie, ergens langs die pad gaan het weer ons probleem raak, so ons moet ergens maak met dit. En miskien ietsie wat gaan help, is aan die een kant wat ons sê is, wat ons moet doen na die vlamme, jy het net so een lijn daar ingegooi, wat ons ook hoop trend, wat doen ons na die vlamme, hashtag wat doen ons na die vlamme, en die antwoord is dat ons moet hier die huge ongelijkheid aanspreek, ons is letterlijk die land met die hoogste ongelijkheid in die wereld, as jy die Gini coefficient Google, dan sien jy ons wen, maar dit is blijkbaar nie een goeie ding om te wen nie. So terwijl jy daar ongelijkheid het, gaan hierdie type goeders, gaan dit tenminste altyd, wat het jy gepraat van, een vrugbare grond wees vir hierdie type goed om te gebeur. So dis die een ding wat ons moet aanspreek, op ons eie manier, en beter eindes probeer nie, is nie onder die illusie dat ons dit gaan recht kry nie, maar wat ons wel sê, is dat jy weet, ons verskillende projekte met om klein boere te help, en jy weet, ander activiteite, is maar ons klein manier om dit aan te spreek. Maar dit is een lang game wat gespeel word om mekaar, om die ongelijkheid aan te spreek. En in die tussentijd het een mens goodwill nodig. Jy het bykie van die goodwill tussen verskillende rasse in die land nodig. En dit is ook wat ons graag wil werk. Ja, ons moet nie dit makkelijk maak vir mense om simpel te wees nie. Ons moet nie vir hulle skiet goed gee om besimpel te raak nie. En ek hou van die prentjie, my pa het geboer, en ons moes altyd voorbrande maak op die plaas. Jy kan nie keer dat daar vlamme kom nie, maar jy kan, deur voorbrande te maak, kan jy dit probeer manage en minimaliseer. En beter einders is klein, en elkeen van ons wat nou hier saam praat, het een microstem, maar deur nie racistische simpel goed kwyt te raak nie, deur jou tyd en jou geld te deel, deur saam te werk en verhoudings te bou met ander mense, dis hoe elkeen van ons voorbrande maak, wat seker maak dat hierdie type van brand die land af nie versprei nie, want ons het 'n bietjie goedheid, 'n bietjie goodwill wat jy nou sê, wat ons versprei, en so ek dink dis my groot boodskap is, moenie bang wees oor hierdie goeders nie, moenie op hol gaan en simpel raak nie, kom ons wees getrou, voor die tyd en na die tyd, ons bestuur ons veld, en ons maak voorbrande, En dit is harde werk, en dit is nie vannacht gewerk wat jy op Facebook doen nie, maar kom ons maar bou daai voorbrande met 'n kalm gesindheid, en sê, ons sal saam. Exactly, so ons moet miskien het werk aan, om een non-anxious presence, daai kalm te bring in die geveg, en ek denk nie, enig iets wat ons nou sê of doen, gaan in die volgende 2 dae verskil maak nie, maar wanneer daai vlamme geblus is, dan moet ons inspring en ietsie doen. Ek dink, 'n bietjie ander perspektief wat ek net gauw sal wil deel, ek weet niemand gee om nie, maar die een ding is maar net dat laas jaar die tyd in Amerika was daar geboue wat gebrand het en meer as 20 biljoen rand se skade was aangeteken as gevolg van die George Floyd protes optogte en 'n paar maande daarna toe staan so 'n klompie hillbillies wat gaan na die Capitol Hill toe daar by Washington DC en hulle storm daar plek en hulle loop daar rond en ons klomp mense wat daar so dood is en dit was 'n baie tragiese tyd in Amerikaanse geskiedenis, maar dit is die sogenaamde mees gesofistikeerde land in die wêreld en ek dink ook het ons moet soms 'n bietjie perspektief hê dat ons is nie so uniek nie, hierdie is nie die einde van die land nie, ons land het baie harde werk wat ons moet doen, en dit is hoekom mense nie nou moet planne maak om te emigreer nie, hulle moet planne maak om te emigreer in Suid-Afrika, en dit beteken om daai ongelykheid te probeer aanspreek, maar ons moet ook self ook nie te jammer kry nie, jy, tot in 'n sekere mate, is hierdie ook 'n globale verskynsel. Ja, en volgende het ons wakker geword met vure en plekke wat afbrand, en nou is 'n plek vir klaagliedere, nie, om regtig hartseer en bang te wees en onseker te wees. So ek is nie blasé daaroor nie, die goed ontstelle mens, maar ons moet mekaar help met perspektief, en vanoggend toe ons wakker word, en morgenoggend as ons wakker word, gaan 99.9% van Suid-Afrikaners niks afbrand en niks steel en niemand seer maak nie.
En dit is die perspektief wat ons moet hou, is ons landsburgers van alle kleure is goeie wetsgehoorsame mense. En ons moet nie laat die 0.01% hooligans daai by ons steel nie. Ons moet ons naaste lief hê en saamwerk, want oor die baie groot meerderheid is ons saam met goeie mense van alle kleure en geure in hierdie land en ons moet nie laat die stouters ons in die afgrond intrek nie. Die laaste dingetjie van my kant af in die goue skalk is, ons moet ook nie pas op vir imagined suffering. So daar is nie 'n lyding wat erger is as die lyding wat ons verbeel ons deurgaan nie. En meeste van die ouens wat na my en jou luister, is mense wat nie in KwaZulu-Natal se townships bly nie, is mense wat nie in Soweto of in Mamelodi bly nie. En dit is die mense wat hoofsaaklik geraak word deur dit. Nou ek weet ons het vriende, jy weet, wat miskien 'n trok het en ek probeer nie sê dat daar's nie mense wat skade gely het nie. Maar wat ek wel sê is ons is besig om hierdie ding te engage deur die media en op ons selfoon en op al hierdie skerms en dit lyk verskriklik. Maar waar ek en jy is, is dit redelik gemaklik. Daai agtergrond van jou is nie, jy weet, jou agterplaas nie. Dit ons is nie regtig geaffekteer deur hierdie ding nie en ek dink ons moet besef dat die mense wat primêr deur geaffekteer word is mense wat nie soos ek en jy lyk nie. En ek dink ook daai stukkie perspektief gaan ons help om nie ons sosiale media platforms gebruik om net nog pandemonium te saai nie. Ek is ongelukkig op ons kompleks se WhatsApp groep en daai tannie, ek is redelik seker as jy nou na huis moet stap, lê sy onder haar bed. So om nie deel te wees van daai gees nie, dink ek gaan help in 'n klein manier. Ja, en die mense wat swaar kry is gewoonlik die armes en oor die plaasmoorde het ons so hashtag gemaak wat sê ons suffer saam. En ek wil hom eintlik nou afstof en weer opsit. Ons suffer saam, is nie ons wat suffer oor hulle nie. Ons almal suffer saam. Party meer as ander, maar dis definitief net mense wat soos ek en jy lyk wat alleen suffer nie. So ek dink ons is saam in die ding en ons moet ook hierdie vlamme laat gebruik om die fire in ons belly te wees. En laat ons iets het wat in ons harte brand om te veg vir goedheid. So dis harde werk. Ja, wanneer daar niks in die land aangaan nie en dit is 'n Saterdag en ons vra vir mense om ons te kom help in Mamelodi of om ons kom help in Hammanskraal of waar ook al, onthou hierdie en dan hopelik hierdie stukkie vlamme. Wat doen ons tussen die vlamme? Wat doen ons tussen die vlamme? Wow. Nie vlamme nie, maar tussen die tye waar daar vlamme is. Ja, dis primair waar ons wil speel. Dis ons sweet spot is tussen die vlamme, nie in die vlamme nie, want die oudjies wat in die vlamme is nou, jy weet, die oudjies wat die aandag soek, maar tussenin is waar die harde werk moet gebeur. Ja. Lekker. Alright. So dit is, hierdie is ons offisiële media verklaring. Julle is baie welkom. Lekker, Joe. Praat weer, bye.